Het jy toe gemaklik geslaap op hy stretcher in Dikgat se rondawel? Ja, tannie, maar Faatjie snork so verskriklik, dit het my skoon bang gemaak. Nou weet jy hoekom hy daar deur in die rondawel slaap. Shut up jy. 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 Hey, shut up julle al drie, toe sê hulle wors. Hey, gedra vir julle. Ons het 'n gas in die huis. En jy moet jou ook gedra. Jy is nie nou by jou eie huis nie. Okay oom, sorry oom. Ek ken nog iemand wat so snork. Klink soos twee honde wat beklei. Laat ek liewer nie sê wat se geluide jy in jou slaap maak nie. Ek snork nie. Maar jy kan soos 'n ou skoolbus backfire. Soek jy hierdie bord kos oor jou kop? Ma, pa asseblief. Ons het 'n gas in die huis. Toe maar, dis niks. My ouers gaan baie erger te keer as dit. Is dit? Stry jou ouers baie? Verskriklik oom. En my ma gebruik nogals heelwat gekruide taal. Die arme vrou het seker goeie rede. Partykeer wonder ek of daar iets soos 'n gelukkige huwelik is. Natuurlik is daar. Ek en die antie is baie gelukkig getroud of hoe Molly. Ons kan nog baie gelukkiger wees as jy nie uit die slaapkamer praat nie en ek 'n nuwe wasmasjien kry. Weet jy hoe gelukkig ons kan wees as jy my toelaat om 'n motorbike te koop? Vergeet dit, Visagie. Charmenay verwys se ouers is op hulle gelukkigste as hulle getrek is. Ek begin daai meisiekind al hoe meer jammer kry. Ek kry vir Tenis van Rooyen verskriklik jammer. Moet asseblief nie eers sy naam voor my noem nie. Jy het sy hart gebreek. Sorry, maar ek wil niks meer met hom te doen hê nie. Wat hy gedoen het is onvergeeflik. Wat het hy gedoen? Daai rabbies van 'n Van Rooyen het Faatjie se cherry se groot toon gesuig. Hy regtig. Charmenay verwy het ongelooflike mooi tone. Moet net nie vir my sê jy het begin om haar tone te suig nie. Nooit nie pa, net geproe. Asseblief, ons is besig om te eet. Weet dan Melbourne met my werk sê vir my, vrouens het kleiner voete as mans, sodat hulle nader aan die kitchen sink kan staan. Hoor julle saam met wat se common rubbish werk julle pa? My kollegas is die sout van die aarde. Daai back mechanic saam wie jy werk is 'n regte pervert. Skoon my, die hof het hom vrygespreek. Net omdat hy die geld gehad het vir 'n hele span advokate. Twee ouens loop en elkeen het gevoetsleep. Toe sê die een ou, 'n motorbike ongeluk 'n paar jaar terug. En toe sê die ander ou, hondebollie 10 tree terug. Hoeveel keer moet ek sê dat ons besig is om te eet? Ag kom nou, skattebol, is net 'n ou grappie. Pa, daar's iets wat Hardus se pa wil vra. Wat? Toe vra. Ag oom, ek wil graag Blapsie vanaand vat om 'n fliek te gaan sien. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Het jy Molly? Ek glo nie dis wat hy vir jou wil vra nie. Tannie is reg oom. Wat ek hom wil vra is of ek hom sy bakkie kan leen. My bakkie. Net om haar hier na die mall toe te vat oom. Het jy 'n lisensie? Natuurlik het hy pa. Hardus bestuur nou al vir jare. Het pa gehoor van die metrokop wat hierdie drie ouens in 'n smart car afgetrek het? Toe sê die kop vir die bestuurder dat hy R5000 gewen het in 'n Arrive Alive kompetisie, net omdat hy sy seatbelt aangehad het. Ongelooflik. En toe vra die kop vir die ou wat hy met die geld gaan koop. En toe sê die bestuurder, 'n driver's license. Nooit. En toe sê die passasier vir die kop, jy moet nie 'n woord glo wat my bra sê nie. Hy praat sulke rabbies as hy getrek is. Wat? En toe skrik die ou op die agterste sitplek wakker, sien die kop en sê, ek het vir julle gesê ons moet daai volla steel, nie hierdie smart car nie. En wat sê daai kop toe? Is in that case I think we must talk about how we are going to share the 5 grand. Ja, dis 'n goeie ene. Ek moet vir die ouens by die werk vertel. Pa, kan ek en Hardus nou pa se bakkie leen of nie? Is dit ons hek wat daar oop gaan? Ja pa, dis ouma. Wors, wat die hel soek jou ma hier? So vroeg in die oggend kan dit net een ding beteken. Flop in moeilikheid. Ouma sê dankie al was dit hier yskoud. As daai vrou by ons yard inloop, het ek onmiddellik 'n kopseer. Moet ouma juis nou opdaag wanneer Hardus hier kom kuier het. Jou pa sê jou ouma maar net met oornagtassie en almal terugvat huis Lelieveld toe. Ek stem. Wag so 'n bietjie. Miskien is dit nie so 'n slegte idee as jou ouma hier oorslaap nie. Nou hoekom sê maar dit? Dit beteken sy sal vanmiddag hier wees wanneer jy en Hardus alleen by die huis is. Dis juist hoekom ek haar hier wil weg hê. Is dit? Dit is nie wat ek bedoel het nie. Wat het jy nie bedoel nie? Hel, maar laat my ook met niks wegkom nie. Ek ken al die tricks. Been there, done that, got preggies. Askies, Twice. wat dink ma van my? Jy het visagie hormone. So wat presies beteken dit? Dit is soos 'n drugs buite jou beheer. Ja nee, ek dink is 'n goeie idee as jou ouma oogie hou terwyl ek en jou pa by die werk is. Hardus het al die pad van die Kaap afgekom om vir my te kom kuier. Dit beteken nie jy is verplig om hom daarvoor te beloon nie. Ek gaan maar verstaan nie. Ek verstaan al te flop en goed. Jy sal maar net jou visagie hormone in die vrieskas moet sit. Kom ek gaan sê vir jou ouma sy is welkom om hier te bly terwyl jy haar foto in die sitkamer ophang. Toe, en haar ry. Kom, kom juffroutjie. Toe nou. Ek is skoon dronk geslaan. Wat het oor ou Jolly Molly se lewe geloop? Sy laat my nou sommer agterdogtig raak. Hoekom? Dis nie in haar natuur om so gasvry te wees nie, veral nie met my nie. Maar Molly is eintlik 'n baie goeie mens. Ja, jy moet dit sê, want jy's met haar getroud. Baie gelukkig getroud. Persoonlik het ek nooit gedink julle huwelik sal so lank hou nie. Maar het nog nooit eintlik van Molly gehou nie. Ons kan mekaar nie verdra nie, almal weet dit. En ma het my nog nie gesê hoekom maar skielik hierso vanaand wil oorslaap nie. Ek wil nie meer in huis Lelieveld bly nie. Hoekom nie? Dis nie meer lekker daar nie. Daar's net 'n spul ou mense vol skete en pyne. Hulle moet daai plek se naam liewer verander na Huis Pyn in die Gat. Met wie het ma nou alweer moeilikheid opgetel? Of miskien moet hulle dit noem Nuuskierige Agiete Huis of die Skinderbekplek. Is ma nog met daai Errol ou die mekaar? Meneer Kotse vir jou. Hy is die enigste een wat my verstaan. Regtig? Die arme man. Sy vrou verstaan hom glad nie. Sy het nie 'n clue hoe om hom gelukkig te maak nie. En ma het. Ja, maar dis mos verbode vrugte. Dominee het gesê, maak nie saak hoe ryp die vrug is nie, ek mag nie eers smag na een van daai boom se piesangs nie. Ekskuus. Dis beeldspraak, jy sal dit nie verstaan nie. Het dominee met ma kom praat? Daai suurpruim van 'n mevrou Kotse en haar bitterbessie vriendinne, het die ou droë pruim van 'n dominee na my toe gestuur. Om wat te maak? Vrugte slaai. Miskies? Ek het probeer beeldspraak. Moenie. Dis bo jou firma plek. Ek wil net 'n paar aande hier oorbly tot die gemoedere daar by huis Lelieveld bedaar het. OK? OK. Nou moenie net daar sit nie, gaan maak vir my 'n koppie tee, die een is yskoud. Ek moet gaan werk, ma. Is jou werk nou belangriker as jou eie ma? Gou kyk, sy het die tee gemaak. Ai, dis ek. Kom oor 'n halfuur, dan is hulle almal weg en ek heeltemal alleen hier. Okay, bye, my ou skim. Wat maak jy nog hier? Gaan jy nie laat wees vir jou college nie? Nee, tannie. Maar Blapsie en Faatjie is weg na hulle skole toe. My college in die Kaap is toe. Ek's op studieverlof. Het ek vir Blapsie kom kuier. Nou wat beteken dit? Gaan jy die hele tyd hier rondhang tot Blapsie vanmiddag terugkom? Nee, tannie. Dankie tog. Ek gaan net hier sit en studeer. Hier? Net hier. Jy kan nie, jy moet weg. Oom Wors en tannie Molly het gesê ek kan hier bly. Hulle is nie nou hier nie, ek is nou in charge en ek sê nou vir jou, jy moet skoort vir ten minste die volgende 2 ure. Waarheen moet ek gaan? Hierso, vat jou boeke en gaan drink 'n koffie in die mall. OK tannie, dankie tannie. En jy kom nie 'n minuut voor 12 terug nie. Toe, vat die pad. Ek waai. Bye tannie. Wel, dit lyk lekker. Ek's mal oor masseer. Om dit te gee of om dit te kry? Wel, enige een. Veral as iemand soos jy, ek bedoel iemand soos jy byvoorbeeld betrokke is. Vergeet dit van Rooien. Sy's myne. Ek love it as jy so possessive raak, my ou beer. Ek is afgesê. Shame, ek het gehoor. En nou kuier daai hardes ou by Blapsie. Bliksem al hier. Hy het gisteraand al hier aangekom. Maak my diep seer. Diep. Baie, baie diep. Jy het niks om oor te worry nie. My ouma is ook hier, so daai tweetjies kan niks in daai huis doen nie. Dis goed om te hoor. Nog net 3 minute en dan doen jy my skouers, okay? OK, ek sal dit nou doen. Wat? Charmenay se skouertjies. Raak haar aan en ek knoop vir jou. Ons kan 'n treintjie maak. Sy doen vir jou, jy vir my en ek vir haar. Regtig? Ja, en haar rukkie dan draai ons om en dan doen ek vir jou, jy vir haar en Charmenay vir my. Ek dink nie so nie. Ek voel al klaar soos 'n uitgeworpene. Wil jy my nou ook uit hierdie sirkel van vriendskap uitskop? Ag, shampies. Moenie vir sy praatjies val nie. Die bliksem weet net hoe om 'n mens skuldig te laat voel. Ek kom uit 'n gebroke huis uit. Vergeet dit, Tenis, hierdie is 'n twee-trok treintjie en baie privaat. Okay. OK. Nou sit my ouma daar voor op die stoep. Ek is regtig jammer. Moenie worry nie. My ma het dit as prins gedoen sodat my ouma 'n oogie oor ons tweeetjies kan hou. Ek sal jou maar net vanaand in die fliek moet vry. Dit is so onprivaat. Ek weet. Mens kan eintlik ook maar net soen. Presies. Wat 'n bammer. Dis seker nie waarvoor jy al die pad van die Kaap afgekom het nie. Ek het 'n idee. Ja, Laat ek met jou ouma gaan praat. is dit jou idee? Ja, Nee, jy ken nie my ouma nie. Vergeet daarvan. miskien ken ek haar beter as wat jy dink. Wat bedoel jy? Gee my net 'n oomblik. Okay, good luck. Ja, maar wat kyk jy so vir my? Ek het net gewonder of tannie nie vir die volgende 2 ure by die mall wil gaan koffie drink nie. Jy is seker lekker laf. Hier is genoeg vir tannie om 'n taxi te vat en om nog so ietsie te gaan eet ook. Nou, jy het 'n cheek. Ek is baie gemaklik hier. Ek gaan nêrens nie. Net vir 2 ure of so, tannie. O, ek verstaan. Jy wil alleen hier saam met Blapsie wees. Nee. As ek nie hier is nie, weet mens nie wat 'n varkerige vryery hier gaan plaasvind nie. Sorry, ek bly net hier. Ek het die oom gesien wat vanoggend hier ingery het, net toe ek hier weg is. Watter oom? Die een in die wit kar. O, daai een. Dit was die loodgieter wat iets hier kom regmaak het. Wat 'n soet dra. Hy's 'n baie netjiese man. Ek het ook gesien toe hy 'n paar uur later hier wegry, hoe gekreukel sy soet in die mekaar se hare was. Ekskuus. Maar ek vergeet alles net hier is tannie mall toe gaan vir daai koffie. Skielik is ek lus vir 'n cappuccino. Sê vir Blapsie, ek is net gaan mall toe. Nou voel ek weer deel van ons vriendekring. Shut up net en masseer. Is dit jou ouma wat daar by die hek uitloop? Ja, lyk so. Ek wonder waar gaan sy nou weer heen. Waar is sy? Lyk so, kyk. Sy gaan by die hek uit. Oh, wat pla dit jou so? Want dit beteken Blapsie en daai bliksem van haar hardes is nou sonder enige toesig alleen in die huis. Blapsie like dit seker kwaai. Ek hou niks af van nie. Ek is seker hulle sal hulle self gedra. Ek ken nie vir Blapsie nie. Verskoon my. Nou is ons weer alleen. Het jy enigiets in gedagte? Ja, maar dit het ouderdomsbeperkings. O, oh, vry my skurwe beer. Mevrou Visagie asseblief. Ja, dit is 'n noodgeval. Kan ek asseblief met haar praat? OK. Hallo tannie, dis Tenis. Ja, daai rubbish van Rooyen. Ek het iets baie belangrik om vir Antie te vertel. Flapsie, is Hannes aan bo in jou slaapkamer. Nee, dis net ek, ma. Moenie my maakie trappe laat opkom nie. Hannes, kom onmiddellik uit Flapsie se kamer uit. Gee maar net 'n minuut, Tannie. Nou of moet ek jou kom haal? Kom. Ek het geweet die oomblik as ek my rug draai, gaan julle twee kans vat. Tannie is nie veronderstel om naby die huis te wees nie. Wat soek Tannie hier? Dis my huis hierdie, Hannes, ek kan kom net wanneer ek wil. Ons het net gesels. Regtig, Tannie? Man, gaan gesels met dik gat aan sy rondawel. Ma. Ai, asseblief, ek is nie meer 'n skooldogtertjie nie. Jy weet wat is die reëls in hierdie huis. Ja, maar ek weet ook dat daar ander reëls is vir dik gat as vir my. Wat bedoel jy? Hoekom gaan kyk Tannie nie self wat op hierdie oomblik in sy rondavel aan die gang is nie? Toe, gaan kyk Tannie. Julle gaan nie weer met hierdie trappe op nie. Die hel gaan vandag los wees as dik gat hom nie gedra aan sy rondawel nie. Waarvoor was dit? Ek weet nie. Moes net iemand klap, okay? Hoekom is alles hier so toe? Maak oop dik gat. Wat gaan daar binne aan? Maak oop bliksem. En as jy so besig lyk? Waar was ma? Bietjie gaan rondloop in die mall, is so vervelig hier by die huis. Constance van die Langsand sê vir my, hier was vanoggend 'n man in 'n wit kar. Constance is moedswillig. Ek kan nie help dat ek elke keer met Fafie wen en sy verloor nie. Wie was die man, ma? Moet asseblief nie vir my ma sê nie. Ek is nie jou ma nie. Die man, Die meterleser. ma, 'n meterleser kom nie aan in 'n kar nie. Na hom was daar 'n ou wat door-to-door vacuum cleaners verkoop het, maar ek het vir hom gesê jy het al een, maar as hy wasmasjiene verkoop is dit 'n ander saak. Was daai verdomde Errol, né? Nee? Hy was nie lank hier nie, net kom hallo sê. Wat is fout daarmee? Ma kan nie my huis gebruik soos 'n goedkoop motel nie. I beg your pardon. Ons het net 'n koppie tee gedrink, dis al. Of om 'n ander vrou se man te onthaal nie. Ek sal vir die teesakkies en die melk betaal. Hoeveel charge julle? Ek wil nie geld daarvoor hê nie. Ek wil net hê dit moenie weer gebeur nie. Dit is nou regtig nie nodig om iets hiervan verwors te noem nie. As Faatjie ma nou kan terugvat huis Lelieveld toe in my kar, vergeet ek alles. Nou laat ek dan onmiddellik my overnight tassie gaan pak. Ek het geweet jou skielike gasvryheid gaan nie lank hou nie. Pas op. En is julle tweeetjies so soet hier sit en gesels? Wel, dis omtrent al wat 'n mens in hierdie huis kan doen, ouma. Ek weet. Gaan ouma nou waai? Ja, jong, jou boetie gaan my vat met jou ma se kar. Ouma en my ma alweer woorde gehad. Nie ek nie, jou ma. Ek sweer sy praat jou arme pa se ore van sy kop af. Dis nice om Tannie weer te sien. Ai, regtig. Kom kyk 'n bietjie hier, ek wil vir jou iets wys. Wat, Tannie? Kyk, daar's 'n voetjie. Jislaaik, waarvoor was dit, Jy Tannie? weet. Dis ietsie wat ek vroeër vanmiddag al moes gedoen het. Bye bye. Hoekom het my ouma jou geklap? Sy like my seker nie. Thanks, skattebol. Moenie my skattebol nie vandag nie. Het jy 'n moeilike dag by die werk gehad? Ah, ek wil liewer nie daaroor praat nie. Okay. Gaan jy my nie uitvra nie? Jy het gesê jy wil liewer nie daaroor praat nie. As 'n vrou dit sê, behoort haar man te weet sy bedoel dit nie regtig nie. Jy kalenderkoers. Wat? Nou my ouens sê dit maak vrouens baie moeilik. Niks wat die man sê of doen is reg en dit lyk vir my dit is waarmee ons nou hier te doen het. Melvin soek 'n klap. Waar's my ma? Faatjie het haar nou net met my kar teruggevat huis Ledieveld toe. Het jy my ma weggejaag? Sy love sy wou self terug. Partykeer weet my ma ook nie wat sy wil hê nie. Dalk het sy daai selfe koers. Wors, vergeet nou asseblief van daai koors. Shut up liewer net en hug my. Ag, skattebol, hoekom sê jy nie net dat jy hulp nodig het nie? Partykeer is dit al wat 'n vrou nodig het. Kyk, ek hak jou mos nou. Oh. Constance sê vir my, daar was vandag hier 'n ou ballie met 'n wit kar. Nee, dis 'n door-to-door salesman wat in jou ma vacuum cleaner wou verkoop het. Ek het gedog is dalk daai Errol ou. Nee, jou ma het toe vir die salesman gesê ons het al 'n vacuum cleaner, maar ons is in die mark vir 'n nuwe wasmasjien. Ons het nie nou geld vir 'n nuwe wasmasjien nie. Ek weet. Sst. Shut up liewer net, hou my vas. Vergeet nou van alles en hou my. Okay, vergeet van alles. Daar kom nou skielik nuwe effens stouterige gedagtes by my op. Vergeet daarvan ook, vetterige visagie. Vos!